U moenie u laat ontstel aan die een kant of aan die ander kant ontspan oor een enkele woord wat die president of die ANC positief of negatief sê nie. Want dit beteken niks. Dit beteken niks. As daar 'n versekering gegee word oor eiendomsreg, moet dit nie te ernstig opneem nie. As daar gesê word in Zimbabwe, moet dit ook nie te ernstig opneem nie, want woorde is daar om gebruik te word afhangende van die oomblik wanneer jy dit gebruik. Kom ek noem vir jou 'n voorbeeld. Die president is in die Withuis, in die Oval Office, en hy word gekonfronteer met wat gaan aan met expropriation without compensation. Wat antwoord die president? President Trump, moenie ontsteld raak daaroor nie. Ons het 'n grondwet. 'n Artikel 25 wat eiendomsreg beskerm. Dit sê hy vir Trump. Dis dieselfde president Ramaphosa en sy party wat 'n jaar of twee van tevore alles in hulle vermoë gedoen het om artikel 25 verander te kry en wat ons geblok het in die parlement. Maar daar vir Trump gee hy daardie versekering. Dan kom hy terug in Suid-Afrika, hy gaan Zimbabwe toe en hy sê dit is die regte ding om te doen. Moenie u ontstel oor enigiets wat positief of negatief gesê word nie. Woorde is daar om gebruik te word.